Jy verloor geld as jy net een tipe inhoud content plaas. Nou as jy net een tipe inhoud content plaas, verloor jy letterlik geld. En ek gaan vir jou wys hoekom. Dink daaraan, soos 'n restaurant. As 'n restaurant byvoorbeeld Spur net een gereg verkoop, byvoorbeeld chicken schnitzel. Maar ek is 'n vegetariër en jy nie. Nou, dan gaan jy mos nou nie daar gaan koop nie, want jy wil nie hoender hê nie. Nou, dit is presies wat jy doen met net een tipe content create. Mense koop van mense wat hulle vertrou en van weet. En ek bedoel, dit moet tipe verskillende content idees inhou. Soos dit moet vir jou waarde en tips gee. Dit moet ietsie van agter die skerms wees. Dis soos getuienisse en bewyse dat dit wel werk. Ek kan vir julle 'n vrag bewyse gee dat dit actually hierdie besigheid uitstekend werk, né? Nou begin vandag om jou inhoud te meng. Bring 'n bietjie menswees in, jy. En ek bedoel, dit is hoe jy jou inkomste gaan laat groei en jou gehoor laat groei, né? Onthou, ons almal is menslik en ons leer daagliks. Nou ek is besig met 'n 30 day momentum map. Nou hoe lyk dit? Wil jy Maandag begin en my join?